Dag sê en hartelijk welkom by Regheid met Robinson hier op Litnet. Konflik was dekades lank deel van die politieke toneel in Suid-Afrika. Dis internasionaal as 'n wonderwerk beskou dat die land 'n relatief vredesame oorgang gehad het van die apartheidsera na 'n demokratiese bestel. Dit was die gevolg van intense onderhandelings wat ook seker geïnterpreteer kan word as konflikbestuur. Ons is nou weer by 'n historiese punt in die land se geskiedenis met 'n oorgang van die afgelope 30 jaar se bestel na 'n nuwe regering van nasionale eenheid. Weereens is dit internasionaal as besonder beskou dat 'n meerderheidsregering in 'n verkiesing gedwing is om mag te deel in 'n regering van nasionale eenheid en dat dit geskied in vrede, maar vir hoe lank en in watter mate van eenheid. Die onderhandelinge is nog aan die gang en daar kan konflik ontstaan as sake skeefloop. Ons gas is 'n kenner van konflikbestuur, Andrei Vlok. Welkom Andrei, kom ons begin by die basiese. Definieer konflik. Hallo Freek, lekker om met jou te gesels. Konflik is, ek dink ons doen onsself 'n onguns aan om konflik te sien soos meeste van ons dit benader. As dit nie 'n wapen in die hand het nie, of as dit nie vreeslik hard en vol volume is nie, dan beskou ons dit nie as konflik nie. Konflik is baie eenvoudig. Die moderne benadering van konflik is enige iets waar ons belange nie ooreenstem nie. Ek en jy kan groot vriende wees en nog steeds in konflik wees. As ons dieselfde werk wil hê, byvoorbeeld dieselfde pos wil hê, as in ons persoonlike lewens, in ons professionele lewens, die goue draad wat deur dit alles loop is konflik. Ons noem dit ekonomie, ons noem dit produksie, ons noem dit politiek, maar dit is maar eintlik 'n vorm van konflik. Dis wat ek wil hê. Dit is my strewe daarna om myself in my familie en in my mense na te kyk. Dis konflik. En dis 'n baie wyeer konsep. So daar's verskillende soorte konflik. O ja, daar's konflikte wat ons nodig het en konflikte wat ons nie nodig het nie. Daar's die ou wat ongeskik is met my in die verkeer. Dit is 'n konflik wat mens kan van wegloop. 'n Konflik wat my en my familie of my groep benadeel. Dit is 'n konflik wat ek moet in die oë kyk en mee deel. So verseker, daar's 'n hele spektrum van konflikte. En konflikte is deel van ons menswees. Ek hoop in my lewenstyd om te sien dat ons hoop om so skrynerig te wees oor konflik. Dat ons dit vermy, dat ons dit mooi praat, dat ons dit in allerlei mooi boksies wil sit, so in wil mak maak. Konflik is iets wat ons, as ons weet wat ons doen, is konflik die masjien en die engine wat ons vat na die plekke wat ons wil wees, en wat ons land in die laaste 30 jaar net nie kan bereik nie. Sou daar altyd geweld teenwoordig wees? Nee, glad nie. Ek wil nie sê dat Kom ons neem my gunsteling voorbeeld, die Tweede Wêreldoorlog. Mens onderhandel nie, mens kom nie tot kompromie met 'n mens soos Hitler nie. Partykeer is geweld nodig. As iemand 3 uur die oggend in my sitkamer staan, dan is geweld 'n baie sterk opsie. Konflik mag dalk geweld inhou. Oor die algemeen, as 'n algemene reël, is konflik 'n teken daarvan dat ons ander meganismes, ons ander opsies het nie gewerk nie. So weer eens, ek wil nie sê dat geweld is altyd onvanpas nie. So daar is gevalle wat jy genoem het van Hitler, dat dit noodwendig moet wees, want anders is daar nie. Sonder konflik is daar nie oplossing. Ons het ongelukkige so van die konsep van konflik gepraat. Ons het veral as Suid-Afrikaners dink ek het ons 'n in my beroep die konflik bestuur het maar sy eie deel in die probleem. Ons beskou konflik argumente raas met mekaar partykeer as ongeskik. My ma definitief beskou as jy skree op iemand is ongeskik en mens doen dit nie. Dis 'n ongelukkige benadering. Die konflik is as ons dit reg doen, dan is dit werklik 'n manier van kommunikeer.
Dis 'n manier van as jy dit verkeerd doen, dan bring dit vir jou skade. As jy dit reg doen, dan is dit is 'n wonderlike manier van dinge deurwerk. Jy maak ook die stelling van konflik as brandstof. Wat bedoel jy daarmee? Kan ek vir jou so antwoord? Kan ons 'n wêreld indink sonder konflik, sonder dat ons met mekaar stry, sonder dat ons met mekaar kompeteer? Dat ons altyd mooi vriendelik met mekaar is. As jy deur maak 'n lysie van 3 of 4 goed wat jy in jou lewe bereik het, of dit nou jou opvoedingsstandaard is of 'n werk is wat jy gekry het, sukses wat jy behaal het, 'n sportprys wat jy behaal het. Dit het maar gekom aan die einde van konflik, het dit nie. So konflik is 'n brandstof wat as ons ophou weghardloop van konflik en dit begin sien as hierdie ding wat met my gebeur, hierdie stryery wat ek met Vreek het, hoe kan ek dit gebruik in my professionele lewe, in my privaat lewe, om voordeel te kry, om ons uit hierdie groef waarin ons geval het. Hoe kan ek hierdie brandstof gebruik om uit dit uit te kom en om in 'n beter plek te wees? Ek dink ons sal nou praat oor wat is die instrumente en so aan. Maar daar moet straf en beloning wees waarskynlik vir konflik. Jy kan nie net sommer doen wat jy wil doen en dink jy gaan daarmee wegkom altyd nie. Ja, en dit is deel van die hierdie 1980s siening van konflik dat ons moet altyd kompromie behaal. Daar's baie konflikte waar dit nie nodig is nie. Mens medieer nie met 'n kindermolesteerder nie. Jy ontmoet nie 'n verkragter in die middel nie. Daar's nie albei kante is korrek. Ons moet dit net raak sien nie. Dis 'n baie oudmodiese en 'n skadelike manier van konflik hanteer en benader. Konflik is 'n kreatiewe proses waar ons kyk na die feite. En ons hoef nie saam te stem oor die feite nie. Maar hoe konflik as ons dit reg hanteer, as die toerusting reg hanteer, dan gaan ons uitkom by 'n stadium waar ons kyk na ons is in hierdie posisie, hoe kan ons dit verbeter? En dit hoef nie altyd in te sluit dat jy weet 50-50 tot my voordeel die meet you in the middle benadering. Dis ook skadelik en dit beperk ons en ons sien dit in ons politieke lewe. Byvoorbeeld by die munisipaliteit, hulle probeer altyd as jy een ding kry, moet ek een ding kry en dis amper soos kinders en dit maak konflikbestuur baie moeilik. En dit is hoekom jy dan nou kompromie kry wat nie haalbaar is nie en wat nie in die lange duur eenvoudig nie gaan hou nie. En dit is waar ons konflik onkunde inkom. Die brandstof is daar, maar ons wend dit verkeerd aan. Ons gebruik diesel waar ons moet petrol gebruik. Interessante voorbeeld in Suid-Afrika byvoorbeeld is waarskynlik die geweld wat uitgebreek het in KwaZulu-Natal so 3 jaar gelede of so. Dis reg. Konflik was en 'n duidelike voorbeeld van 'n ding wat waarskynlik nie reg gehanteer is. Ek dink dit bring ons vol sirkel terug by jou een van jou eerste vrae. Is geweld ooit 'n deel van konflik en is dit ooit verskoonbaar? Nou uit die aard van die saak, dit was 'n reeks kriminele oortredings en ek praat dit nie goed nie, maar as mense in konflik is, as hulle belange volgens hulle persepsie aanhoudend nie na gekyk word nie, dan begin geweld vir hulle so radikaal soos wat ons dit mag beskou, begin dit 'n opsie word. En ek is bekommer oor party tekens in ons land waar vir party mense so opgewonde as wat ons nou is oor die nuwe regering en so aan. Vir party mense werk demokrasie nie. Vir party mense begin geweld 'n opsie word. Dit begin die enigste opsie word. Ons sien dit in Europa, ons sien dit in Amerika. Waar en ek praat nie goed nie, natuurlik nie, maar vir party mense is dis een van sy enigste of dan die enigste opsie wat oorbly. En dis wat ons gesien het in KwaZulu. As mens met daardie mense gaan praat, sal hulle vir jou sê dat ek het 2 keer gestem, ek het 4 keer gestem en kyk wat kry ek. Ek is nog steeds werkloos by my familie. Ek kan nog steeds nie vir my familie sorg nie. Natuurlik is daar kriminaliteit betrokke, maar en dit kan ons ignoreer, maar wat 'n gesprek oor konflik aan betref,
Seer sekerlik. En dit is waar as ons konflik aanhoudend gaan verkeerd toepas, dan gaan dit een van ons resultate wees. En ook in 'n persoonlike omgewing. Egpaar byvoorbeeld. As A en B en C en D opsies vir my nie werk nie, dan miskien voel ek dat geweld is my enigste opsie. Weereens, dit het niks te doen met of dit moreel aanvaarbaar is nie. Dit is daardie persoon op daardie oomblik voel dat dit korrek is. En as die konflik anders hanteer is en korrek hanteer is oor 'n langer tydperk, dan sien mens nie goed soos wat mense in KwaZulu gesien het nie. En wat ons, ek dink hierdie jaar met sy wêreldwye verkiesings gaan sien, ons het dit in Mexiko nou gesien, ons het dit in Europa gesien, ons het in plek soos Parys gesien, en ek het min twyfel dat ons dit weer gaan sien in die res van die jaar. Maar ons gaan nou by die buitenland uitkom ook, maar net by KwaZulu-Natal, daai probleem is nooit werklik besleg. Daar was Glad nie. en die polisie het ingegaan en die weermag en so aan, maar daar is nie 'n sessie gewees van kom ons probeer hierdie ding oplos nie. Ek neem aan dit moet nog ons 'n probleem wees, want dan lê die ding net in smeul en dan kan hy weer 'n keer uitbars. Deeltemal korrek, Freek. En dit is wat ons kan 'n lang lys voorbeelde in ons eie politiek sien. As ons net die laaste 30 jaar vat, en as ons politici is van die grootste bilhamels wat dit dan betref, ons die probleem ontstaan, daar's 'n verwagting by die verkiesing by die bevolking. Los die ding op en dan wend ons korttermyn oplossings aan vir ons vergroot komplekse konflikte. En dit maak dit net stil vir die week en vir hierdie nuussiklus. Dit deel nie met die ons bly met die simptome deel. Ons bly met die hoes deel. Ons kom nie by die hoekom hoes die mense en hoekom waar is die konflik se oorsaak. Ons kom nooit by hulle uit nie. Dit is jou KwaZulu voorbeeld is 'n uitstekende voorbeeld. Ons het die simptome, ons spreek die simptome aan. Ons kry die mense van die strate af. Ons sit die vure uit. Maar die konflik, die oorsaak is vandag nog net so smeelend as wat hy 3 jaar gelede was. En trouens, omdat ons die konflik wanbestuur, is daardie probleem na alle waarskynlikheid meer gevaarlik vandag. Dit is uiters naïef om te dink dat omdat die polisie op die strate was 3 jaar gelede die probleem weggegaan het. En daar's verskeie voorbeelde wat ons nuwe regering een van die dae gaan uitvind. Verskeie van hierdie probleme, ons werkloosheid, die absolute armoede, die ongelykheid, is alles goed wat ons bly die deksel op dit sit en ons in dan verbeel ons onsself en ons sê vir mekaar dat dit gaan beter want daar's vandag is daar nie probleme nie. Hierdie is dis te ignoreer van konflik. Dis die korttermyn hantering van die simptome van konflik en vir verskeie redes uit onkunde uit onervaring van om met komplekse konflik te werk. En ook vir politieke redes. Dit kry dit van die voorbeeld af en dit lyk asof ek die probleem opgelos het terwyl ek dit maar eintlik net in die pad afgeskop het. Jy maak ook die stelling dat ons het nie minder konflik nodig nie, maar beter konflik. Nou, wat is dit? Nou, dis ons vorige gesprek, dink ek, van daai Suid-Afrikaanse, ek dink, veral as gevolg van ons geskiedenis, ons is tog baie keer so goed gemanierd. Ons aanvaar maar dinge. Ons praat nie 'n ding uit nie want dan word ek gekritiseer daaroor. Dit is so moeilik in 'n Suid-Afrikaanse konteks en omgewing om 'n werklike openlike eerlike gesprek te hê oor die redes van ons konflik. En dit beperk almal van ons. Dit is tot ons almal se nadeel dat ons nie kan eerlik sit en met mekaar gesels. Ons het die versoeningskommissie gehad, ons het allerlei wetgewing, maar dis maar alles pleisters vir die konflik. Ons het die vreugde
van konstruktiewe konflik het ons tot 'n groot mate van mekaar af weggeneem. En dit is hoekom ons hierdie siklusse sien, hierdie patrone van konflik waar daar's jou slagoffer benadering, daar's eenvoudig net nie 'n deurbraak waar met al hierdie konflik, hoekom word dit nie beter nie? Ons sien dieselfde patrone en jy kan as jy weet waarna om te kyk, dan sien jy die ons word kwaad vir mekaar en dan begin ons mekaar ignoreer of ons dagvaar mekaar en dan raak dit weer bietjie stil en dan gee dit 'n week of 'n maand, dan is dieselfde ou ding, is miskien ander spelers, miskien 'n ander insident, maar dan sê iemand maar weer iets lelik op Twitter of iemand doen iets nie of iemand steel iets en jy weet dan is maar weer terug. Daai is die wiele wat draai en hy gaan draai en ek en jy gaan hierdie gesprek 30 jaar na wees ons so lank lewe oor presies dieselfde goed as ons aanhou met simptome deel en nie met oorsake nie. Ons verstaan nie die oorsake nie. Ons is bang om die oorsake in die oog te kyk en selfs al die rare politikus wat by die oorsake uitkom, dis moeilik om dit aan te wend om konflik reg te gebruik as die brandstof wat mens moet vrystel van die probleem, van die siklus, van die patroon. Is daar elemente wat jy sien in hierdie regering van nasionale eenheid wat waarskuwingsligte is en wat vir ons sê pas op, hier is dalk 'n ding wat gaan uitdruk? Ja, ek wil nou nie die nasionale bui van optimisme afbreek nie. Ek deel baie daarvan. Ek dink hierdie is regtig 'n vir die eerste keer in 'n lang tyd glo ek dat ons het nuwe spelers, ons het nuwe entoesiasme, ons het nuwe moontlikhede, ons het nuwe potensiaal en ek is regtig redelik opgewonde daaroor, maar vir my die wat my bekommer en wat lyk soos potensiële groot konflikgevare is eerstens die ou bagasie wat hierdie mense saam met hulle ingebring het, party van hulle. Daar is verskillende maniere van besigheid doen wat konflik gaan veroorsaak. Jy weet aan die een kant het mens 'n sekere groep wat glo in spoedige, vinnige besluitneming byvoorbeeld om een voorbeeld te gebruik waar een of twee mense groot besluite neem in 'n kwessie van minute omdat hulle voel hulle het die inligting, teenoor ander mense wat weer 'n baie stadiger manier van dinge doen het, meer insluitende waar gemeenskapslede ingesluit word en so. En dit gaan konflik veroorsaak. Daai verwagting van hoe vinnig moet ons die ding doen, van wat is effektiewe, wat is jy sien dit klaar in die laaste week. Iemand doen iets, stel 'n beleid in werking en het 'n sekere raamwerk om dit te beoordeel. Terwyl ander mense sê dat jy kan dit nie so doen nie, dis te vinnig, hoekom doen jy dit so vinnig? Dit gaan konflik veroorsaak. Die bagasie, die manier waarop hulle met mekaar gepraat het in die verlede. Daar's 'n groot ou klomp ou sondes, ou koeie wat maar net toegesluit het. Dis nie opgelos nie. Daar's van die spelers hier waar regtig nie met mekaar oor die weg kom nie. Konflikstudies wys vir ons dat so ironies en so irrasioneel is wat dit mag klink. Mense en opgevoede mense, ervare mense is bereid om hulle self skade aan te doen net om die ander een seer te maak. En daar's mense sien dit elke dag. Ons het dit gister weer gesien in die nuusmedia. 'N vlak van konflik wat amper klink asof dit op 'n laerskool speelveld hoort. Beledigings en dan jy weet die daar speel ons die stemmers speel 'n ongelukkige rol daar. Ons daar's geen gevolge vir ons politici regtig in die swak uitvoering van hulle konflikstake nie. Hulle word nie daar's geen regte aanspreeklikheid nie. En trouens hulle word beloon daarvoor of dit nou op sosiale media is of die feit dat hulle weer ingestem word in hulle posisies. So die daar seker sekerlik as ons nie gaan baie beter
As ek een guns van die, ons nuwe regering kan vra, is dat asseblief spandeer 'n bietjie tyd en opgradeer jou konflikskennis. As ons in Europa is, Europese politici, die bank, hulle diplomatisie, al daai mense, senior mense in 'n regering, het spandeer jare aan konflikstudies. Hulle verstaan al die knoppies in die hefbome van moderne konflikbestuur. Hier by ons, as dit hoegenaamd enige erkenning kry, kom dit uit in 1980s se teksboek uit. Ek praat nie, moet my asseblief nie verkeerd verstaan. Ek sê nie ons moet nice and polite wees nie. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor effektief wees. Ons politici moet onthou dat ons is die mense wat lewe saam met die swak gevolge van hulle konflik wanbestuur. So dit is nie dat ons nie die reg het om met hulle te praat daaroor nie. Die hoe hulle met mekaar praat affekteer die uitslaa. Hulle hierdie bank is hulle so lief, hulle mik van die begin af op kompromie. Jy soek een ding, ek soek 'n ander ding. Hoe kom ons by die middel uit? En dit is op sigself in al die studies wys vir ons, dit is swak konflikbestuur. Dit lei tot soos wat ons sien in die stede met die koalisies. Kompromie met 'n paar uitsonderings lei tot reg tot korttermyn oplossings, langtermyn nuwe probleme bo-op die ou probleme. En dit is daar waar ons geval na geval sien, en mens kan as mens gaan sit en mens dit tyd, dan kan jy dit geval vir geval vir hulle uitwys. Hoe daai vinnige oplossing maar boonbehalwe nie die probleem aanspreek nie, dit maak dit erger. Dit skep nuwe probleme vir die mense wat later kom. En ongelukkig sit hierdie nuwe regering nou met 30 jaar se opgeloopte swak konflikhantering wat in een groot bondel op die tafel voor hulle lê. En ek hoop hulle het die kundigheid om bloot die ou manier weer te bring na hierdie probleme toe. Gaan vir ons weer dieselfde resultate gee. Die patrone gaan homself maar net herhaal, hierdie keer net in 'n meer optimistiese beginpunt, maar ons sit met konflikpatrone. As jy hom nie raaks nie, gaan jy hom herhaal. Dis so maklik soos dit. En dis wat my bekommer. En dan is daar natuurlik partye, die EFF en Zuma se MK, wat by keuse nie deel van die eenheid wil wees nie. Maar dit op sigself voorspel waarskynlik al klaar dat ene van hulle tyd gaan 'n moeilikheid kom. Ja, daardie twee voorbeelde is mense wat nie regtig konflik wil altyd oplos nie. Hulle model is om konflik te veroorsaak, konflik aan te wakker en dan in daardie chaos voordeel uit te trek. Dit is ook sekere 'n politieke model. Dit is 'n baie gewilde model, is 'n oneffektiewe model. Maar om daardie om hulle as voorbeeld te gebruik, jou effektiewe konflikhanteerder in 'n politieke in 'n komplekse omgewing soos wat ons nuwe regering nou is, dit behoort te kan deel met hulle. En dit is vir my dit is teleurstellend om te sien hoe byvoorbeeld die EFF dieselfde strategie gebruik keer na keer na keer, en nooit is daar dit word nooit anders hanteer nie. Dit word nooit die reaksie daarop is altyd dieselfde met altyd dieselfde uitslag. Dis voor om hulle as voorbeeld te gebruik. Hulle is so voorspelbaar. 'n konflikkenner behoort hulle myle in die pad te kan sien aankom en heeltemal voorberei te wees vir hulle optrede. En tog sien ons dit nie. Tog is hulle heeltemal in staat om vooruitgang terug te hou. Maar ek kry ook by hulle die idee dat met die nuwe regering, ek dink hulle het 'n paar keer te veel in die muur vasgehardloop, en ek dink hulle gaan ook hulle eie konflikbenadering moet herskryf tot 'n mate. Kom ons maak net 'n vinnige draai aan die buiteland. Daar's waarskynlik sekere konflikte wat nie opgelos kan word nie
Byvoorbeeld die Midde-Ooste, want hoe lank sloer dit nou al? En dit raak net erger. Ja, dis maar van die begin af dink ek was daar konflik gewees daar. Ja, dis deel van waar ons siening oor konflik dink ek verkeerd is. Jy weet, ek het my konflikloopbaan so begin, jy weet, met hierdie benadering dat alle konflikte moet opgelos kan word en dit is onnodig en dis onrealisties. Op 'n persoonlike vlak, party konflikte, professionele vlak, party konflikte is net nie die moeite werd om te red nie. Dis nie gesond vir jou om in sekere verhoudings te bly nie. Om aan te hou werk aan dit, om aan te hou op te offer en jou kop teen die muur te stamp is eenvoudig irrasioneel en dis swak konflikbestuur. Die moeilike vraag is watter van die verhoudings is die moeite werd om aan te werk. Jy kan jouself skade aandoen deur te lank in 'n sekere verhouding te bly en soos die Midde-Ooste byvoorbeeld. Ek dink dit is ons het antwoorde, maar ek dink dit is werklik natuurlik val dit onder konflikbestuur, maar jou antwoorde daar is het niks te doen met eendag gaan ons groot maats wees nie. Dit is hierdie is regtig jou oplossings in die Midde-Ooste gaan moet gepaard gaan met mag. Dit gaan meer oor die uitvoering en die toepassing van magsposisies. Dit is mense wat nie wil saamlewe nie. Dit is mense wat ek dink nie ek dink is onrealisties om te glo dat daar gaan eendag gaan almal gelukkig saamlewe daaroor. En dit is miskien deel van die pogings wat tot nou toe aange, jy weet, dit totale mense wat nie onder dieselfde dak hoort nie. Dat ons hulle probeer forceer. En ons maak die fout in ons land ook, doen ons nie. Waar is hierdie moderne benadering van almal moet altyd met almal kan saamlewe. En dit is nie dis nie haalbaar nie. So, kom ons kom weer terug na Suid-Afrika toe. Wat behels konflikbestuur eintlik? In die praktyk, gee vir ons 'n voorbeeld of twee wat jy self byvoorbeeld deurgemaak het. Konflikbestuur is uit 'n baie vir my nie akademiese werk, meer konsultasiewerk is vir my 'n definisie wat nogal handig is. Is eenvoudig dat as ek en jy ons konflik verstaan, ons kom nie reg nie of wat ek al in 'n vennootskap of wat ek al. Wat is 'n beter plek as waar ons nou is? Wat is ons opsies as waar ons nou is? Is ons opsies om beter met mekaar te praat? Is ons opsies om dit uit om ons verhouding te beëindig? En dit is 'n proses wat insluit die kyk na alternatiewe, die skep in plaas van kompromie. Die skep van nuwe oplossings vir ons probleem. Konflikbestuur in sy moderne vorm is kom van verskeie dissiplines af, van sielkunde, van sosiologie, van konflikbestuur homself. Op hierdie stadium is dit 'n uiters komplekse benadering. En konflikbestuur moet elke geval moet op sy eie hanteer word. En jy moet kyk na die probleme wat dit is. Jy moet dit eerlik en met ervaring moet kan uitmekaar uithaal. Kyk na die opsies, bou nuwe oplossings. En of dit nou op 'n persoonlike vlak is en of dit 'n professionele vlak of politieke vlak is, dit is werklik dis 'n proses meer as 'n resultaat. Dis 'n proses wat 'n bietjie geduld vat, 'n bietjie realisme en met min uitsonderings is dit beter as ons ander opsies die waarvoor ons so lief is in ons land om mekaar te dagvaar of mekaar te ignoreer of mekaar te lyf te gaan. As mens die toerusting gebruik in daar kan ons goed soos mediasie net ons byvoorbeeld ons is besig om skole byvoorbeeld om vir kinders te leer om op 'n verskriklik eenvoudige vlak
Wat is konflik? Hoe hanteer ek dit? Hoe spreek ek dit aan? Wat is my opsies? Hoe maak ek dit beter? Dis al dis dis taak gedoen as ons huidige konflik wat vir ons skade aandoen, wat vir ons ongelukkig maak, wat vir ons geld kos, wat vir ons terughou van ons van die behaal van ons ons doelstellings. As ons dit verbeter, is ons klaar goed op pad na effektiewe konflikresolusie. En dit is daai meer realistiese, meer moderne benaderings wat werklik werk en die res van die wêreld dit wat dit verstaan en hoe dit toepas. Dis werklik meetbare, haalbare. Jy kan dit saak vir saak vat, dit meet, dit bestuur en dit is regtig die moderne manier van hou op om weg te hardloop van konflik af of om te ignoreer, maar spreek dit korrek aan, spreek dit effektief aan. Dit gaan nie oor en dis een van die mispersepsies dink ek wat ons het waar konflikresolusie gaan oor 'n sagte opsie. Dit niks daarmee te doen nie. Dit gaan oor effektief wees. In my praktyk is byvoorbeeld dit het niks te doen met ons hoef nie vriende te wees, ons hoef nie van mekaar te hou nie, maar hoe kom ons by 'n beter plek uit in hierdie konflik van ons? Dit is waaroor dit gaan. Dit is 'n harde oplossing. Dit is in baie opsigte is dit 'n moeiliker oplossing, 'n moeiliker pad, maar 'n baie meer effektiewe pad as byvoorbeeld litigasie en so aan. Waar begin 'n mens as jy nou 'n gemeenskap of sinema in die Oos-Kaap waar daar drama is op 'n bepaalde plek? Hoe begin 'n mens om die situasie te hanteer? Freek, ek wil nou nie die kort antwoord is kry my betrokke, maar die langer antwoord is ek sal graag wil sien in my lewenstyd waar ons as Suid-Afrikaners net 'n meer hoekom leer ons onsself soveel ander vaardighede? En dit wat deur al ons werk en ons menswees loop, die konflik, dit ons steur ons nie daaraan nie. As dit gebeur dan dat deel ons maar so goed as wat ons kan daarmee. Jou vraag, ek se graag wil sien dat almal van ons beter is met konflik. Dis werklik 'n vaardigheid wat jy jouself kan leer met 'n paar ure se tyd en 'n paar video's en 'n paar boeke. Jy kan werklik die tyd volgende week kan jy beter wees met konflik. Net deur 'n klein bietjie aanwending op 'n plaas of 'n gemeenskap. Kan self stel iemand aan of luister na mense, begin iets soos mediasie. Dit is uiters informeel. Dit kan in 'n gemeenskap plaasvind. Met 'n uur of twee se opleiding kan hulle werklik ons doen dit in die Wes-Kaap, ons doen dit in Gauteng waar met 'n letterlike paar ure se aanwending. Jy 'n gemeenskap leer om op 'n ander manier hulle probleme aan te spreek, om ander opsies te sien. Mense wat in KwaZulu 'n winkelkompleks aan die brand steek, het net so 'n lysie van hoe hy sy opsies sien. Wat het hy ander opsies gesien het? Haalbare praktiese opsies gesien het. En dit is om jou vraag te beantwoord. Dis die beginpunt. Verander die opsies, verander die benadering, verander daai frustrasie wat ons voel. Oor daai beperkte lysie van opsies. Ek moet jou dag vaar, ek moet kwaad wees, ek moet die plek in die brand steek. En dit is in Suid-Afrika, dit is konflikresolusie se dringendste uitdaging om jy weet dit maak nie op 'n nasionale vlak sin dat daar 1 of 10 of 100 mense soos ek is en ons is almal besig. Wat ek wil sien is dat ons as Suid-Afrikaners almal beter raak. Al is dit 10% beter raak met konflik, dat ons in ons eie professionele en privaat lewens net eenvoudig kan ons resultate kan beter wees. Ons swak konflikhantering het ons gebring tot waar ons is. Hierdie is ons swak
op swak opsomming van konflik oorsake. Ons wanvermoë om te deel met die beskikbare prosesse. Maar ek is jammer Dit om bring ons dit in. te val. Dit is 'n baie lekker punt wat jy nou eindig daar. Groot waardering vir jou deelname en sukses met jou werk, en ons hoop jy het 'n groter invloed om hierdie konflik in ons daaglikse lewens te beperk. Baie Dankie dankie. vir ek. Lekker om te gesels.